Goeiemôre en baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, mag U woord ons vandag voorgaan om in waarheid te wandel. Amen. Ons lees vanoggend saam vanuit 1 Korintiërs 9 vers 26 en 27. Ek hardloop dan ook soos een wat nie van sy doel onseker is nie. Ek slaan soos 'n bokser wat nie in die lug slaan nie, maar ek oefen my liggaam en bring dit onder beheer, sodat ek nie ander tot die stryd oproep en self nie kwalifiseer nie. Dit was in die 90's dat ek dikwels met 'n kanoe op die dam gaan visvang het. Soms het ek daar op die waters aan die slaap geraak, net vir so 'n paar minute. En wanneer ek wakker word, is ek heeltemal op 'n ander plek. Onbewus het ek begin wegdryf van my destinasie waar ek visvang. Dit is so sprekend van die geloofsreis. Mens kan insluimer en onbewus wegdryf van jou doel en jou destinasie. Paulus sê dit is belangrik om 'n duidelike doel en 'n bewustheid van mentorskap te hê. Dit is in besonder belangrik vir iemand wat ander in die geloof begelei. So 'n persoon moet self kwalifiseer ten einde ander dan met integriteit te kan oproep. Spreuke sê: nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie sluimer, nog 'n bietjie hande vou om te slaap en daar kom jou armoede aangestap. Daar oorval die gebrek jou soos 'n inbreker sonder dat jy dit kan keer. Mag ek en jy doelgerig in die geloof leef en ander met integriteit oproep om saam te wandel in die geloofsreis. Kom ons bid saam. Here, mag U Gees ons lei om doelgerig met integriteit te leef voor U en voor ander. Amen.